Goeiedag aan al die luisteraars. Baie dankie vir die voorreg wat ek pastoor Kai Beekes vandag weer het om met u te praat vanuit die kosbare woord van die Here. U weet, oor die nuwe jaar en die Kerstye was daar groot wonderlike dienste reg oor die land. Oujaarsdagdienste, nuwejaarsdienste en groot optogte en groot gebeurtenisse, en ek is dankbaar teenoor die Here vir die goedheid van die guns van die Here wat oor die land rus. Maar weet, ek wil u sê dat ek het gekyk na sommige van dit en ek sien groot orkeste wat speel en professionele mense wat speel, goeie musikante. Ek kan hoor, dis nie leerlinge nie, dis mense wat weet, goeie musikante. Maar ek het by myself gedink, Here, dit lyk vir my so of dit so 'n vertoon is. Dit is werklik so 'n vertoon van menslike vermoëns, menslike kwaliteite, menslike, mensgemaakte liedere en dit die beeld van lofprysing en aanbidding, maar dit asof dit nie in die gees werklik daar is nie. En ek wil nou nie sommer almal veroordeel nie, want ek ken mos nou nie regtig elkeen se hart nie. Maar ek wil vandag vir u